Die gemeente ons gaan vanaand ehm um, aan en ook maak klaar vir hierdie jaar met ons reeks wat ons begin het so 'n paar weke terug oor ehm um, God ad werk. En wat ons gedoen het in hierdie reeks is, is ons het gekyk na wat God se wil is in hoe ons werk. Ehm um, hoe kom ons werk? Wat is ons gesindheid by die werk ehm um, en al daai klas van dinge. Nou ek wil net gaan, hierdie ding hier so reg kry. Skakel weer terug. Nou vanaand gaan ons by 'n skrifgedeelte stil staan en daar's wel baie wat ons wat die Here vir ons sê oor werk, want ons kan dalk volgende jaar weer aangaan as dit moet. Um maar ek ek ek, ek ontvind dat ons nou amper Desember ingaan en ek ek dink ons wil meer hoor van hoe ons moet rus eerder as hoe ons moet werk. So kom's maak vanaand klaar hiermee. Nou die die gedeelte wat ons vanaand gaan lees is 'n is 'n baie bekende gedeelte. En ek glo en jy het seker gehoor ook in die gebed en ons tema wat ons het vanaand gaan juist oor bekommernisse. Dat dat ons baie kere met bekommernisse te doen kry en dat jy vanaand dalk hier so sit uh, met 'n sekere bekommernis wat jy in jou hart saam dra. So kom ons hoor wat sê die Here vir ons oor bekommernisse. Ons is Matteus 6 vers 25 tot 34 gaan saam lees en jy kan oopmaak daarso Matteus 6 vers 25 tot 34. Daarom sê ek vir julle Moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet of drink nie, of oor julle liggaam, oor wat julle moet aantrek nie. Is die lewe nie belangriker as kos en die liggaam as klere nie? Kyk na die wilde voëls. Hulle saai nie en hulle oes nie en hulle maak nie 'n skuurde bymekaar nie. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Trouens Wie van julle kan keer om te bekommer sy lewe met een enkele uur verleng. En wat bekommer julle jare oor klere? Let op hoe groei die veldlelies. Hulle swoeg nie en hulle maak nie klere nie, maar ek sê jylle, self Salomo in al sy pragt was nie geklee soos een van hulle nie. As God dan die gras van die veld wat vandag nog daar is en môre verbrand word, so versier, hoeveel te meer sal hy dan vir julle sorg nie, julle klein gelowiges? Julle moet julle dus nie bekommer en vra wat moet ons eet of wat moet ons drink of wat moet ons aantrek nie. Dit is alles dinge waaroor die ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet tog dat julle dit alles nodig het. Nee, beywer julle allereerst vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Moet julle dus nie oor môre bekommer nie, want môre bring sy eie bekommernis. Elke dag bring genoeg moeilikheid van sy eie. Tot sye vir ons skriflesing. Nou, ja, liewe gemeente, ek was hierdie um hierdie week uh, 'n oggend by by Magic Forest. Ek het gaan stap daarsonder en juist op 'n bankie gesit en bietjie dop gehou hoe hierdie eentjies um net die lewe doen en geniet, dag in dag uit. En uit daarvan die, die saak um Ek is ook baie rond vir die Plantedam en vandag het ons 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 um, ons geloe familie was in Kleinmond geweest vir die naweek en ons het oor Franshoekpas teruggery vandag. En die veld op die oomlik is verskriklik mooi. Die heide maak die berghelling sommer so pers. En dan dink ek myself, ja, oh, sou dit nie help as dit net makliker gewees het as ek na my lewe en en kyk na hoe ons werk en ons werksomstandighede Sou dit dalk makliker gewees het om dalk er eerder 'n voël of 'n blom te gewees het. Ek weet want hulle hulle kien nie bekommernisse nie. Hulle het nie spanning by die werk nie. Hulle het nie hierdie ding dat hulle moet sekuriteit opbou vir mense te sorg, aftrekorders, besigheidsbesluite wat moet geneem word, besigheidstransaksies, besigheidsprobleme, politiek, stemming, eksamens die gejaag van die stad, verkeer, groepsdruk, hoe petrolprys, sekuriteitsveiligheid, deadlines, werkomstandighede, ouers, kinders, baie dinge. En tog sê jy vanaand hier met ietsie van en jy weet nie wat om daarmee te maak nie. Jy sien bekommernisse is 'n is 'n lelike ding. Want die Bybel op op baie plekke en ook hoe ons praat, koppel altyd bekommernisse aan iets negatiefs. Daar word altyd iets negatiefs gekoppel daaroor. En ons hoor mense sal sê, "Jong, maar ek bekommer my dood of ek bekommer my boeglam of ek bekommer my siek of 'n ander bloedgroep in." Jy sien daar's niks positiefs aan bekommernis nie. Bekommernisse uh sê of kom daarop neer dat dit jou van visie beroof. Dit is verkeerde opsies wat oproer in jou wek, sekere definisies daarvan spreuke sê bekommernisse druk 'n mens neer 'n vriendelike woord vrolik hom op. So bekommernisse beteken dit wat skering bring, né, of dit wat smoor of wat verstik of dit wat die lewe uit jou uitdruk, aandag aftrek. Nou die vraag is seker maar waar doen waar bring dit skering? Waar smoor dit? Waar verstik dit? Waar trek dit aandag af? En weet jy As jy mooi gaan dink bietjie oor en ons sê nou-nou dit dit noem, maar as jy mooi gaan dink dan dan bring bekommernisse, ehm um, bring spanning of skering tussen jou en God. Dit trek jou aandag af met jou verhouding met God. Dit verstik jou geloof. As Jesus die gelykenis van die saaier vertel, daar Mattheus 9 of Mattheus 13, ehm um, dan vertel hy die gelykenis en dan bietjie later dan verduidelik hy die gelykenis. En in die verduideliking, ehm um, verduidelik hy wat gebeur met die saad wat tussen die onkruid gesaai is. Kyk wat staan daar. Die man by wie daar tussen die onkruid gesaai is, is hy wat die woord hoor, maar die bekommernisse van die lewe en die verleidelikheid van rykdom verstik die woord en dit bly sonder vrug. So hier staan so mooi, nê, nee, wat bekommernisse is en en wat dit doen en dit is dit dit smoor, dit druk die lewe uit jou uit, nê. Nee, Dis die onkruid in ons geloof en wat wat ons agtergekom het al is dat as jy daai ding nie met wortel en al uittrek nie dan dan neem dit 'n mens se lewe oor nê nee, dit begin sneubbel en dit druk die lewe uit jou uit en natuurlik gaan hierdie dinge em um, gepaard met ook fisiese dinge in ons liggame ervaar ons hierdie dinge hoofpyn sweet um, ons sukkel om te slaap nê nee. spanning mens nee. jy weet hier nie skouers optrek wat opgaan in 'n migraine in vir jou maagwerk Jy dink die hele tyd daaraan en dit steel tyd by die werk byvoorbeeld of by jou gesin of ofsien so, man jy jy kan nie daar wees waar jy op daai oomblik is nie want jy leef daarbwa toe daai ding wat jou gedagtes gevang hou. En weet jy wat die ergste van alles is nie as jy bekommerd is dan dan voel dit vir jou of jy beweeg maar jy gaan eintlik agtertoe Omar is so 'n ding is wat druk en wat wat so negatiewe kom em um, konnektasies is, is dan nie vooruitgang nie. En daar's 'n gesegde wat sê 'n bekommernis is soos 'n wiegstoel. Jy beweeg maar dit bring jou nêrens nie. Hê dit 'n laaste ding oor bekommernis en voor ons voor ons aanskuif. Hierdie hierdie ding wat ons baie keer mee saamloop wat jou inner, wat jou pla, wat jou gedagtes gevang hou, wat skering veroorsaak. En sê ding wat nie genade het nie. Want dit wil nie net skade aan doen aan jou huwelik of jou werk, ehm um, of of jou lewe of jou gesin nie. Die doel van bekommernisse is om jou totaal te vernietig. En dan kom die Here en hy gee hierdie opdrag en hy sê: "Maar moet julle nie bekommer nie." Prediker 11 vers 10 sê so mooi. Hy sê: "Hou hou kommer uit jou hart." Die Here soek nie dat ons bekommernisse het nie, nie, want hy weet dat dit op 'n manier groot verdeeltheid bring in ons lewe. Filippense 4:6 staan dit so mooi, dieselfde tipe boodskap. Moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en danksegging aan God bekend. So die Here sê, sê nie weet ehm um, wees wees nie bekommerd oor seker Oor sekere dinge nie. Hy sê oor die totaliteit, nee, niks. Die to, die totaliteit van die lewe en dan kan ons vra maar maar Reynold, hoekom nie? Uh, hoekom sê die Bybel dit nie? Want ek dink op die ander van die dag, nee, nie dink, weet. Gaan bekommernis daaroor dat wanneer jy hierdie bekommernis in jou saamdra en dis die ding, dan vertrou ons nie vir God 100% met alles nie. Op daai stadium. Want weet jy die oomblik wat ons bekommer Dan is ons besig en dit is wat ons eintlik sê, is ons is besig om God in twyfel te trek dat hy vir ons sal sorg en ons wil eerder hierdie situasie op ons eie terme en op ons eie manier uitsorteer want ons dink nie God gaan dit vir ons doen nie. Dis harde woorde, ek weet, maar het jy al so daaroor gedink? As jy bekommer dan beteken dit jy vertrou dalk nie die Here nie met daai situasie nie. En jy maak soos wat soos wat jy dink. Ons glo nie ons jy maak soos wat jy dink en dis maak nie. Ons ons maak soos mense wat glo dat daar nie God is nie. Jy gaan maar net aan met die lewe. Ons gaan maar net aan. Vertrou op self en en daar's 'n mate van van selfgesentreerdheid daarin. En dit is hoekom die Here sê mense wat bekommerd is en en wat bekommernisse met hulle saamdra en wat dit probeer uitsorteer op hulle op hulle self is is klein gelowig. Want hulle gloof om God te vertrou is klein. Nou die tipe bekommernisse waaroor Matteus 6 met ons praat is gaan oor die heel basiese elemente van die lewe. En die Here vra dat ons hom jy sal vertrou daarmee. Want ons is aanvanklik is ek en jy sonder bekommernisse geskep. Dit is iets wat ons wat ons aanleer. Dit is nie deel van ons, jy weet, in rekenaarterme dan praat hulle van jou default setting. Hierdie ding hier is nie deel van ons van ons default setting nie. En kyk 'n bietjie, byvoorbeeld as jy 'n um, fatte baba 'n baba wat gebore word het nie 'n oomlik se bekommernis nie. En dis nie 'n voorbeeld wat ons wil gebruik, maar daar's iets baie spesiaals hier. Want hulle bekommer nie waar hulle gebore word of in watter land hulle gebore word of wie hulle ouers is of wat hulle ouers se velkleur is of wat hulle soort klere of brand hy aantrek nie of wat die politieke situasie op daai stadium in die land is nie. Hy bekommer domme daaroor nie. Hy is totaal afhanklik van sy ouers om vir hom te sorg. Hy maak 100% staat op sy ouers vir sy daaglikse versorging. En net soos wat babas afhanklik is van hulle ouers in hulle vertroue vir hulle versorging. So vra die Here dat ons as sy kinders hom sal vertrou en dat dat ons sal weet dat hy vir ons sal sorg en dat ons nie bekommerd hoef te wees daaroor. Nou die Here gee vir ons baie mooi praktiese raad hierson. Die Here sê moenie bekommerd wees nie, maar dan gee hy vir ons iets prakties om te doen. Want as ons nou aangeleer het om te bekommer dan moet ons mos nou dit afleer. En en hy sê vir ons twee eenvoudige dinge. Onthou 'n bietjie die foons en onthou 'n bietjie die lelies. Onthou 'n bietjie blomme. Foons en blomme, twee praktiese dinge wat ons elke dag van ons lewe wat ons dit raak sien. Hy sê gaan kyk bietjie na die foons. As jy bekommerd is, gaan maak tyd om vir die foons te kyk. Hulle bekommer oor niks nie. Eerlik, wie van julle het al 'n foeltjie gesien met selfmoordneigings? Jy sien dit nie. Jy sien nie dat hulle in rye sit by sielkundiges of psigiaters nie. Jy sien dit net nie. En luister bietjie, luister. Dit maak nie saak of waar droogte in die Kaap is en of dit voëlde is of watter omstandighede dit is nie. Hulle sing. Hulle hou nie op sing nie. Hulle lewe vandag. Matteus 6:26, kyk na die wildevoëls. Hulle saai nie en hulle oes nie en hulle maak nie eskuire bymekaar nie. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? So hulle oes nie, hulle saai nie, hulle maak nie bymekaar nie. En tog sê die Here vir hulle, ek sorg vir jou. So luister maar, hierdie gedeelte sê nie ons moet ophou saai en ophou oes en ophou beplan en ophou met ophou werk nie. Hierdie gedeelte sê die Here het voorgenem om te sorg vir hierdie voels en hy doen ook. En as die Here vir hulle sorg, dan gaan hy vir jou sorg want jy's baie meer werd as hulle. En 'n tweede voorbeeld waar die Here sê is kyk na die blomme. Hy sê hy, hy noem die voorbeeld van kleer. Hy sê as jy bekommer oor 'n klere net basiese behoeftes, basiese dinge, gaan na die natuur, gaan sit en kyk na die blomme. Hoe mooi is hulle aangetrek? En die beginsel is weer dieselfde hierso. Die Here neem voor om hulle so mooi aan te trek. Die veld maak hy mooi as dit afgebrand het. En hy neem voor om jou ook aan te trek, om vir jou te sorg, om vir jou te versorg want jy is baie meer werd. Inteendeel, jy so soveel werk dat die Here bereid was om sy seun te gee. Sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê gepraat van bekommernisse. Jyre sê as jy bekommer, gaan jy gaan jou lewe langer maak. Jy gaan nie uitstel op op jou lewe nie. Jy gaan niks rap, jy gaan die tyd wen nie, inteendeel, jy gaan dit verloor want jy's besig om om agteruit te gaan, tyd te verloor. Het voel dit voel of jy beweeg, maar jy jy beweeg nêrens. prakties. So ons weet net wat bekommernisse is en ons weet wat dit kan doen en ons weet wat die Here se beloftes daaroor is en hy gaan sê kyk na die voëls en kyk na die lelies want want die Here gee ook vir ons 'n antwoord nê en en hy gee vir ons die teendeel van hierdie ding van hou bekommernisse uit jou hart uit want dit druk jou neer dit bring skering tussen my en u. Hy sê soek eers die koninkryk van God nê die wil van God dan sal ek vir julle al hierdie dinge gee waaroor jy julle so bekommerd Dit is baie prakties die beginse ons in die woord en ek gaan ses met jou vanaand deel wat die Here vir ons sê oor bekommernisse. En, en ons kan nie meer as dit sê nie want die Here self sê dit nê. Nee. Um en ons het al baie oor hierdie gedeeltes gepreek ook. Maar die eerste een is sê die Here, "Is gee dit vir my. Vat dit jou bekommernis wat jy het en gee dit vir my. Maar daar staan nie 1 Petrus 5:7 sê, "Werp al julle bekommernisse op hom want hy sorg vir julle. Daai is 'n En ook ek het, nou, ek het al in 2012 het is oor 1 Petrus 5:7 gepreek. Ehm um, dit gaan oor gooi jou bekommernis vir God. Moet dit nie gee nie, want in daai in daai oomblik van gee kan jy nog terugtrek. Here sê, gooi dit vir my. God sê, jy sal glo. Hy sê as jy iets vir die Here gegee het dat jy sal glo dat hy dit sal neem en dat hy dit kan regmaak. Matteus 9 Wat dit betref, as jy kan glo, alle dinge is moontlik vir een wat glo. Hy sê, mag glo, maar moet moet dan nie twyfel nie. En dis ek dink dit sê baie mooi aan by 1 Petrus 5:7 wat sê, sê moenie gee vir die Here nie, maar werf vir die Here, want want daai twyfel, dan kom altyd in. Byvoorbeeld Jy bekom, weet, as jy jouself bekommer oor 'n sekere saak en ek weet nie wat die bekommernis in jou hart leef nie. Maar Here sê, ons moet dit totaal vir Hom gee. En wanneer ons dit vir Hom gee en glo dat Hy dit binne Sy vermoë is om ons te kan help, dan moet ons nie twyfel dat Hy ons sal help en dit in reg en eie hande neem nie. Weet, en in dit sê baie mooi aan by ehm um, vir al ons ons jonger generasie ehm um, se se manier van hoe ons die lewe sien van van instant gratification hè. Dinge moet vinnig gebeur. En as dinge nie vinnig genoeg gebeur en dan neem ons neem ons reg in eie hande. Of as dinge nie gebeur soos wat ons dink dit moet gebeur nie, dan neem ons reg in eie hande. En baie keer plik ons die vrugte op 'n slegte manier daarvan. Maar ek is 11:23 en 24 sê spreek jou probleme aan. Dit verseker ek julle, elkeen wat vir hierdie berg sê lig jy op en val in die see en daarom nie in sy hart twyfel nie, maar glo dat wat hy sê gebeur, vir hom sal dit gebeur. Daarom sê ek vir julle, alles wat julle in gebed vra, glo dit dele dit al ontvang het en dit sal vir julle so wees. Gepaard gaande met nie my wil nie, maar u wil. Lees dit klousiele daar om hierdie gedeelte in perspektief te sien. Nommer 5. Jy sê, besef dat jou vermoë om die bekommernis weg te neem nie by jou lê nie maar dat dit absoluut by Jesus Christus en die Heilige Gees lê Filippense 4 wat sê ek is tot alles in staat deur hom wat my krag gee nie met my eie krag nie deur God se krag en in die laaste eene wat sê is maar ons ge ons gees en gedagtes moet nie moet nie word ons wil daai daai bekommernis vervang met God se woorde En dis 'n voorbeeld vir julle. Want ons het ver oggend in as geloofsfamilie het ons hierdie gedeelte ehm um, saam na gekyk. En een van my groot bekommernisse in hierdie lewe waarmee ek ehm um, gaan slaap en wat my onrustig maak en wakker hou, uh by tye is veiligheid. Is my is ek en my gesin veilig in my huis? Of as ek weggaan van die huis af, is my vrou en kinders veilig? Is my is vy be bekommernis. Dit nê nee, dit, dit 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 druk die lewe uit my uit. Ek moet party aande opstaan ehm um, tot drie keer om seker te maak ek het die alarm aangesit nê nee. of lê ek, ek in my bed en dan dink ek ja weet ek het nie die hek toegemaak kon dit onthou nie gaan gaan kyk maar alarm af gaan kyk kom terug en vanoggend toe en dit is wat beteken om om jou gedagtes en gees te bind aan God binne 'n binne bekommernis en dis my bekommernis en ek deel dit met jou want een van ons klein groeplede of of geloofsfamilielede sê te vir my Ingrid ehm um, maar het jy op presies aan 4 gelees hieroor ek sê van nee en ek het gelees dit en daar staan die laaste gedeelte Nou sal ek onbesorg gaan lê en dadelik aan die slaap raak want Here U alleen laat my veilig woon. Dis my ding. Dis my bekommernis. Maar ek wil my gees en gedagtes bind aan aan God se skrif, aan sy woord, né? Nee, dit help my. Jy vat, jy sien, ons sê nie net vir mekaar van nou aan. Luister, da mag hy bekommernis in jou hart hê. Jy's nie laat dit draai want dan is soos daai um, een ou wat die Here 'n uh, 'n uh, 'n uh, 'n uh, 'n bose gees uitgedryf het, maar hy het niks uit uit sy hart met niks meer gevul nie. En dan gaan die gees rond en hy soek 'n lê plek, maar hy kry niks nie. En dan kom hy terug met sewe ander geeste. Verdelpen net jy jy gaan nie net geen bekommernisse in jou hart hê nie. Jy moet dit vol ook met met God se woord, nee, met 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 die gedagtes wat aan Christus en aan die gees gebind word. Dit is hoe ons hierdie dit is hoe ons onkryd uittrek uit ons geloof tuin uit. Ek vermoed Timon en Pumbaa het hierdie ding raakgevat. En ek dink julle almal ken die fliek. Hulle het 'n slagspreuk wat sê Hakuna Matata, nê? Nee, it means no worries. En ons moet ons moet hierdie woorde van van bekommernis en en kwel en worry en al die dinge wat ons gebruik nie dit moet nie 'n deel wees van ons woordeskat van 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 kinders van die Here se woordeskat nie want want wanneer ons bekommernisse het moet ons hoop spreek as jy hele wêreld bekommeres bekommerd is oor 'n saak of as jy hele besigheid bekommerd is oor 'n saak dit sê nie dit sê nie moenie omgee nie dit sê nie moenie werk nie maar maar bring oop want dit gaan uitwerk want God is in beheer. Dis nog wat ons glo. Ons is hoopbringers. Akonamataata. Betyna sluit Jesus hierdie gedeelte af, hierdie deel, gedeelte van die bergrede. Uh wat gaan oor bekommernisse deur te sê maar moet julle dis nie oor môre bekommer nie want môre bring sy eie bekommernisse. So ons kan nou hier weggaan en vir mekaar sê, oké, okay, daar gaan nooit jou bekommernisse wees nie. Ons is menslik. Môre kom. Magret sê gee hierdie raad vir ons. Hy sê eendag op beslag. Net net vandag. Môre is ek weer daar. Ons kan môre oor môre worry. Maar kom ons kom ons vat vandag se bekommernis en ons bind dit aan Christus. Kom ons vat vanaand se bekommernis en ons bind dit aan Christus en die Gees. Ons jaag dit uit ons hart uit, maar ons vul dit met iets positiefs, met dit wat in God se woord staan oor daai bepaalde saak waarmee jy vanaand dalk 'n bekommernis het. Net soos wat God vir die volk gesorg het daar in die woestyn met die manna, né, eendag op die slag. Môre gaan hulle weer wees. En dan moes mense gegaan en dubbel opgetel en toe dit begin stink wys is kwaad geraak want hulle was klein gelowe. Hulle het nie God vertrou dat hy weer vir hulle gaan sorg vir môre nie. Kyk na die voëls, kyk na die lelies. Hou bekommernisse uit jou hart, maar bind dit aan Christus. Vertrou bietjie. Probeer dit hierdie week. In die naam van Jesus Christus. Amen. Nuwe gemeente, kom ons gaan nou sonbid. En dan gaan ons die liefdesgawees gee wat ons met groot dankbaarheid ook aan ander mense kan uitdeel. En dan sing ons die beruyming van Matteus 6, skrifryming 17:1 vers 1, 2 en 3. En dan die seën en dan as slotsang in, pla, in plek van die amen sing ons lied 471 wat die laaste gedeelte is, wat sê soek allereerste die koninkryk van God en um, sy geregtigheid. So kom ek bid vir ons en dan die liefdesgawees en dan dan sing ons weer lekker song. Ja, ons se Vader, ons wil vanaand net hierdie bekommernisse wat in ons broei, wat in ons is aan die einde van hierdie jaar vir ons vir u gooi. En ons wil u vertrou dat dat u by magte is om dit te hanteer. Vader, ek bid vanaand vir ons dat dat daar geen twyfel sal wees wanneer ons hierdie dinge vir u gee nie. En dat ons Ons gedagtes sal vul en ons harte sal vul met u woord sodat ons kan in vrede werk. Dat ons hoopbringers kan wees in 'n in 'n land en in 'n konteks wat so baie hoop nodig het. Here, dankie dat u vir ons sorg en dankie dat u vir ons in die eenvoudige dinge van die lewe as voorbeeld gee foels en blomme. Vader, ons word elke liewe dag sien ons foels en blomme. En mag ons elke dag herinner word aan hoe U vir hulle sorg en dat hierdie woorde in ons naklank vind en hoeveel te meer sal ek dit vir jou sorg nie. Dankie dat U ons as spesiaal sien. Dankie dat U ons sien as as kinders van U en dat U so lief was dat U U seun vir ons gegee het om daai eintlike bekommernis weg te vaar. Ja ons weet môre kom. Geef ons krag vir môre. Geef ons moed vir môre. En sê vir ons dat ons U môre sal vertrou wat môre oor ons pad kom. Hierdie dinge bid ons in die naam van Jesus Christus alleen. Amen.